Hartlik goeiemôre, mag die Here u baie ryklik seën en sy wonderlike doel in die hart en lewe ook so bereik. Nou, liewe vriende, hierdie troupand het 'n goggatjie gevang, lyk na 'n sprinkaan wat hy gevang het en dat hy seker nou gaan eet. En my so laat dink dat die Here in sy woord sê dat hy sorg vir al die diere, hy sorg vir die voëls van die hemel. Maar tog moes hierdie ou troupand self nog uitgaan en gaan soek waar hierdie sprinkaan was. Die sprinkaan het nie na hom toe aangekom nie, hy moes homself gaan vang het. En baie trots het hy vir ons gewys, jong, ek het hierdie sprinkaan dan ook so gevang. So wil ons vanoggend met u kom deel, liewe vriende, wat Rut betref, juis onder hierdie gedagte, wie soek sal vind. En dit is die tweede hoofstuk van Rut, wil ons hierdie saak so noem. Vers 2 staan dit, en Rut, die Moabitiese, het vir Naomi gesê, laat ek tog die land ingaan en die are optel agter die een in wie se oë ek genade sal vind. Toe antwoord sy haar, gaan my dogter. Jy weet, het is wonderlik hoe Rut hier gegaan het, en sy het gaan soek. Sy het nie daar binne in die huis bly sit nie, sy het gaan soek, en is sy nie ryklik beloon oor sy gaan soek het nie. Liewe vriende, ons sien die volgende, sy het op die regte plek gaan soek, in Boas se land. Daar in vers 3 staan daar, daarop is sy heen gegaan en gekom en are opgetel op die land agter die snyers, en gelukkig kom sy op 'n stuk land af wat behoort aan Boas uit die geslag van Elimelech. Nou die Here het sekerlik dit so gegee, liewe vriende, dat Rut op hierdie land afkom, want die Here het haar hart gesien en sy het iets gedoen, sy het gaan soek, en die Here gee dat sy op die regte plek kom. Liewe vriende, as u seën van die Here kom soek, dan moet u by die Here gaan, op die plekke gaan soek waar die Here sal wees. Dit help nie, ons wil die seën van die Here soek en ons kom nie in die huis van die Here nie, ons lees nie die woord van die Here nie, ons spandeer nie tyd in gebed nie, dan gaan ons mos nie daar wees waar die Here vir ons kan kom seën nie. Maar sy het op daardie plek gaan soek. Wat was Boas se reaksie? Toe sê Boas vir Rut, luister tog my dogter, jy moenie op 'n ander plek, op 'n ander land gaan are optel nie, en jy mag ook nie hiervandaan weggaan nie, maar jy moet jou by my diensmeisies aansluit. 'n besondere voorreg wat haar gegee is. Jy bly hierso, jy tel jy op, jy kry genoeg, en verder, jy word deel van die diensmeisies, sluit by hulle aan, jy sal veilig wees daar, en daar sal nog meer vir jou gegee kan word. Liewe vriende, net so is die Here se reaksie op elkeen wat hom kom soek. Die Here sê vir ons moenie na 'n ander plek toe gaan, op 'n ander plek gaan soek nie. Hy sal vir ons sorg, hy sal vir ons voorsien, hy sal meer doen as wat ons kan bedink of verwag. Liewe vriende, en weet jy, toe sy gesoek het, het sy genade gevind in die oë van die Here, genade gevind in die oë van Boas. Toe val sy op haar aangesig en buig na die aarde toe en sê vir hom, waarom het ek genade in die oë gevind, dat u in my belangstel, alhoewel ek 'n vreemdeling is. En jy weet, ons mag dalk ook so dink as die Here vir sy genade aan ons openbaar. Maar let weer eens op Boas se antwoord in vers 11. En Boas antwoord en sê vir haar, aan my is alles omstandighede vertel, wat jy aan jou skoonmoeder gedoen het, na die dood van jou man, en dat jy jou vader en jou moeder en jou geboorteland verlaat het, en na volk getrek het, wat jy gister en eergister nie geken het nie. Mag die Here jou daad vergelde, en mag jou loon volkome wees, van die Here, die God van Israel, onder wie se vleuels jy kom skuil het. En liewe vriende, is hierdie nie 'n wonderlike saak hier van Boas, om aan Rut te kom sê, jong, oor jou werke wat jy gedoen het. Ek weet wat jy vir jou skoonmoeder gedoen het. Ek weet hoe jy met haar was, hoe jy by haar gebly het, hoe jy na hierdie land toe gekom het, en al die goeie dinge wat jy kom doen het. Dis prysenswaardig wat jy kom doen het. En dan kom hy en hy sê, mag die Here jou vergeld, mag die Here jou beloon vir dit wat jy kom doen het. En weet jy wat, kind van die Here, ons mag dalk ook vra, waarom is die Here genadig, waarom doen die Here baie dinge? Die Here sien ook u dade, hy sien wat u vir hom doen, hy weet van dit alles. Openbaring 2 vers 2 sê, ek ken jou werke en jou arbeid. Die Here weet van dit wat u vir hom doen, en die Here sal sekerlik vir u so kom beloon ook. U sal besondere genade by die Here ook vind. Mag die Here vir u help, mag die Here vir u baie ryklik seën, en dat u ook in hierdie opsig sê, Here, so wil ek naby aan u kom bly dan. Kom ons bid saam. Ons dierbare Here, baie dankie, dat u sekerlik vir ons opnuut kom bevestig, dat as ons u soek, is daar wonderlike loon. En wil u dit nie in ons harte werk, dat ons in hierdie dae, as die kinders u opnuut so sal soek, en dat u verheerlik sal word. Amen.